Ons het 'n kliënt hier in George wat baie gesukkel het met 'n mobiele masjiene wat vir hulle klomp probleme gegee het as gevolg van parte wat nie vrylik beskikbaar was nie. En dis waar Amex toe vir hulle elektriese screening plant kon voorsien het hier in George, wat vir hulle toe die oplossing gebied het dat hulle selfs met sonkrag toe die plant kon laat hardloop, wat hulle kostes tot 'n minimum kon hou. Ek is Willem Botha. Ek is die eienaar van Amex Equipment en ook die ontwerper van die masjinerie. Ons is gebaseer in George in Suid-Afrika. Amex bou 'n robuuste masjiene wat ontwerp word volgens elke kliënt se behoefte. Alle staal en vervaardigde parte word deur ons fabriek gemaak in George en standaard komponente soos bearings, radkaste en elektriese parte is in Suid-Afrika beskikbaar. Die meeste masjiene in Suid-Afrika word ingevoer, wat wagtye vir parte lank maak en kostes baie verhoog. Baie van hierdie masjiene het ook 'n komplekse elektronika wat met tyd probleme kan veroorsaak. Amex bied 'n oplossing vir die tipe probleem om alles so eenvoudig as moontlik te hou. Kliënte is soms huiwerig om kontak te maak of om vrae te vra oor die tipe masjiene of sifprosesse wat gebruik kan word. Amex bied 'n kostelose konsultasie aan wat gebruikers gerusstel dat hulle die regte oplossings kry. Amex is begin deur self in die mynbouindustrie te gewees het vir 12 jaar en daar het ons die behoefte gesien om Amex masjiene te bou wat baie baie eenvoudig is, op 'n internasionale standaard ontwerp, maar in Suid-Afrika gebou. Ons kan gekontak word deur ons webwerf www.amexequipment.com. My selfoonnommer is ook op die webwerf beskikbaar. Ons kan dan jou vrae beantwoord en indien 'n nodige besoek aan jou perseel verlang word, kan ons julle besoek. Alternatiefelik kan die Amex aanleg in George ook besigtig word.